Welcome back to yet another episode of our adventure in Mapungubwe National Park. In this episode, you'll see more of what the park has to offer and also what to expect when booking your stay. For any questions regarding the park, please feel free to hit the comment section below and we'll do our best to accommodate your interests. We definitely don't know everything, but I'm sure we can help with a couple tips. It's time to get into it, so without further ado, enjoy our time in the park that I truly fell in love with. And this is why. So here is the sunrise deck at the confluence of Mapungubwe. Dit beteken dit is waar ons drie lande dan met mekaar kom. So hierdie gedeelte hierso wat soheen toe gaan, daai is eintlik 'n rivier. So daai gedeelte is Zimbabwe. En hierdie gedeelte hierso soheen toe begin Botswana. En kyk hoe mooi is ons land. Dis ons land. Dames en here. Poachers corner. Poachers corner. En dan is daar 'n banker. Wat's 'n banker? Ek dink dit is S-A-N-D-F. Yes. Kan ek sorg jou banker? You do. Bankies. So dit wat hulle nou gesien het is hoe die normale baie lyk in die park wat nie aangedui is as 4x4 nie. So ons dink maar net wees bewus daarvan as hulle nie 'n hoofvoertuig het nie. So ek weet nie of jy kan sien hier so is 'n hele trop olifante hier agter my nie. Ons sê dit mooi sien. En dit is letterlik hier so by die kamp. Hier so is campsite. Die vrou is besig om te slaap. Thank you.
so ons het 'n baie lekker nagrus gehad. Die leeu's het crazy gegaan gisteraand. Ons het seker 7-8 keer die leeu's gehoor. Baie jakkalse gehoor, olifante gehoor die hele tyd. En ons is nou op pad na oorkant die Mazaal campsite, is die ingang vir die ander gedeelte van die park. So ons gaan dit vandag doen. So wish us luck. Party mense sal sê dit is 'n slegte ding. Maar ek like dit, want ek like die boondobash. Wat ek wel sal sê is, ek dink dit kan baie beter bestuur word. Mapungubwe word nie bestuur nie. En hulle like, en dit like asof hulle bankrot is. Maar toch is die natuur baie mooi. Gelukkig kan iemand, hulle gaan baie lang en hard moet probeer om dit nie mooi te maak. So ja. Ja, is regtig amazing om te sien hoeveel voëllewe hier is. Al sien, ons was nou nog nie lucky genoeg om die katte en so te sien nie, maar olifant is daar baie, rooi bokkies, ander type bokkies en so verskriklik baie voëls wat ek lief. Ons is nou hier aangekom by Leeukwe wat in die hoofpark is. Ons wil net 'n bietjie kom refresh. So, die ander is dan gou vir ons die awning op, dan gaan ons net 'n vinnige ontbytjie maak. En dan daarna, as mens hier so deurstap, is daar 'n beautiful swembad. So hierdie is baie goeie verduideliking. Sy like pink en ek like windhoek. Nou my liefie, het jy lekker geswem? Enigiet strawberry is. Is goed. Het jy lekker geswem? Dit was so refreshing. Sê vir ons bietjie wat staan op jou hemp. Wat? I am a rock. Amarok.
our Mapungubwe series made you excited to visit the park yourself. Thanks for watching. In our next adventure, we bring you back to our beloved Kruger National Park. We spend 5 nights exploring the middle to southern parts of the park, so please subscribe to our channel to be the first to witness the incredible sightings we had. Until next time, take care.